Ek wil gewonder wat dit beteken wanneer God sê dat hy 'n jaloerse God is. Goeiedag. My naam is Neng Davel. Ek lees vir ons uit Eksodus 34 vers 14. Daar staan: "Want jy mag jou nie neerbuig voor 'n ander god nie, want die Here se naam is jaloers, 'n jaloerse God is hy." Nou met goeie rede verstaan ons dat jaloesie 'n groen monster is wat lelike dinge in 'n mens se binneste kan losmaak. Doch sê God baie duidelik in ons skrifgedeelte 1 en 10 geboye dat hy 'n jaloerse God is. Nou ons moet dadelik verstaan dat as ons dit bely of as ons dit sê, ons nie sê dat God op enige manier swak of sondig is nie. Inteendeel, God se jaloesie is 'n heilige jaloesie. Nou as 'n mens hierdie gedagte van God se jaloesie so bietjie gaan uitpak, dan kom mens vinnig agter dat ons eintlik hier met 'n ongelooflike troos te doen het. Veral in 'n onderste boe net weer mekaar in 'n seer tyd soos hierdie. As ons sê dat God jaloers is, beteken dit twee dinge. Nommer 1: Hy is nie bereid om jou liefde of jou toewyding met iets of iemand anders te deel nie. Hy is ernstig oor jou. Hy wil hê dat jy hom soos 'n liefdevolle vader moet ken. Hy wil hê dat jy hom as jou God moet dien. Matteus 22:37 sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Nou Hierdie woorde geld nie net vir wanneer dit goed gaan nie, maar ook vir moeilike tye. Psalm 51 vers 15 sê byvoorbeeld: "Roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy moet my eer." So God is jaloers oor jou toewyding. Hy wil dit met niks en met niemand anders deel nie. Net bring ons dan by die tweede ding. God is 'n jaloerse God en dit beteken dat hy die dinge wat met sy kinders gebeur ernstig opneem. Hy sien en hy gee om. As jy sy naam dra, gemaak dit wat met jou gebeur vir hom baie saak. 2 Kronieke 16:9 sê van die Here sy oordeerloop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie se hart onverdeeld op hom gerig is. As dit nie so was nie, sou Jesus jou tog nie aan die kruis kom verlos het nie. God sien daar waar jy verkeerd hanteerend en nagekom word en hy sal sorg dat reg en geregtigheid uiteindelik geskied. Hy, dit is 'n troos vir die gelowige wat in hierdie wêreld onregverdig moet ly. God sien en God gee al. Nou maak die feit dat God 'n jaloerse God is, jou vandag werklik troos, maar ook aanspoor om met oorgawe vir hom teruglief te wees. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n jaloerse God is en dat U sien wat met U kinders gebeur en dat U omgee. Help my ook asseblief om vandag met oorgawe vir u terugliefde te wees om my geheel en al aan u toe te wy. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.